Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat te lief oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom hy weer. Hy is koning, hy regeer. Loof om, loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Hy is koning, hy regeer. Kom deel, kom deel nou in ons lof. By Gesinskerk, baie baie welkom wees so by 'n oordenking. Ek en Wendy is hier op 'n plaas met naam Hoogwater en ons het die voorreg met naam te spandeer hier. So Hoogwater is so 'n plaas waar hulle kom vrugte pluk, so spesifieke tye in die jaar, en ek en sy bly so 'n bietjie in 'n kothuis. Hier agter my het ek probeer twee pilare sit amper so Simpson, waar ek dan nou graag 'n bietjie vanmôre wil gesels. Ons gaan steeds aan met die onderwerp rondom wat nou. Jy weet, ons kom dikwels by 'n plek in ons lewe waar die paaie vir ons baie die mekaar loop, en dan moet ons partykeer sonder inligting moet ons nou sê, wat nou? Hierdie is nou deel 2 in die tweede maand nou wat ons nou graag met julle wil gesels, en ek het gedink ons gesels so 'n bietjie oor Simpson. Jy onthou van Simpson wat krag ontvang het van die Here om sy volk as 'n rigter weg te lei van die Filistyne moeilikheid te gee. Jy onthou hoe hy die spreekwoordelike doring in die vlees was vir die Filistyne, en hulle sou baie graag van hom ontslawe raak. Heerlijk, hulle laat gaan om verlei, jy ken die verhaal, en nou beland hy in die tronk, hy met die meel maal, en dan besluit hulle, die Filistyne, hulle wil feest vier, ten oor dag omdat hulle gehelp het, hulle God wat hulle gehelp het, natuurlijk hierdie vir Samson te vang. Nou, hulle kom in die tempel by mekaar van dag om, en hulle loof hulle God oor die oorwinning oor Samson. Later laat hulle hom uitkom, hulle wil graag om die spot drijf, hy moet hulle kom vermaak. Hy staan ook moontlik so, en dit is ek een pilare gewees, en groot sterk pilare. Hy staan net tussen die pilare, en in sy rebellie toestand, het hy spyt. En hy vraag om genade vir God. Hy het die vrymoedigheid om die Here te vraag in hierdie gebed. En ek reken terwyl hy het gebid het, die Filistyne het moontlik gehoor, en verder die spot gedryf, en daarna sal hulle natuurlijk dit in klaagliedere verander vir hulle, want die mens spot nie met God nie. Ons lees in vers 28 van Rigters 6 die volgende: Toe roep Samson tot die Here, Here my God, dink aan my, maak my toch net hierdie een keer sterk, o God, dat ek my met een daad op die Filistyne kan breek oor my twee oë. Is kosbaar dat hy die vrymoedigheid gehad het. Maar dit van sy rebellie kan hy vraag, Here kom help my, amper soos daardie misdadiger ook in die kruis. Hy weet hy sonde gedoen, hy weet hy skuldig, hy weet hy moet sterf, maar hy sê, maar Here dink net aan my. Dit laat my moed gryp in hierdie wat nou oomblik. Dikwels ervaar ons in ons eie harte rebellie teen God, en ons maak droog, ons doen dinge verkeerd. En dan voel ons baie skuldig daaroor wanneer ons tot die Here moet nader. Maar dank die Here vir sy genade, dat ons altyd die vrymoedigheid kan hê. Dat die Here hierdie onregverdige toestand wat ek self geskep het, in daardie toestand kan sê, Here, asseblief help my, en ervaar hoe hy vir my help daaruit, om weer te kan opstaan en dit te kan doen waarvoor hy my geroep het. Jy sien, Samson moes een rigter wees. En in daardie dag wis hy die leierstruktuur van die Filistyne uit. En daardie verlos hy eindelijk aan Israel, baie oor die 3000 doodgemaak daardie dag. Mag die Here vir jou sien, ek weet nie waar jy staan in die lewe nie. Ek weet nie, Here beleer teen die Here nie. Maar moet nooit skaam wees om tot God te nader nie. Die Here is altyd oop. Ek glo met my hele hart dat God luister ook na die gebed van 'n onregverdige. God luister ook na die gebed van 'n sondaar as jy opreg na hom toe kom. En so klop God om ons eers met reg kry voor ons met die Here kan praat. Ons praat met die Here soos wat ons nou is en wie ons is, het ons die vrymoedigheid om met hom te kan praat. Ek is so dankbaar dat hy ons lief het
en vir ons so genadig kan wees. Kom ons bid net saam. Here, ook in hierdie wat nou oomblik vra, die asseblief my vriende, as seën en vriendinne, wanneer ons tot u nader en so vra om genade, ook dikwels, vir die dinge waar ons by paaie kom, wat ons nie weet hoe moet ons loop nie. Ons rig ons harte op na u en vra om genade, amper so Simpson. Here, kom maak ons sterk, u maak ons sterk. Nie ons omstandighede wie ons is nie, u maak ons sterk en ons eer u daarvoor. Dankie Here vir die getrouheid en die geduld met ons. En dankie dat u vir ons lief het, net soos ons is. Amen. Is dit nie wonderlik om die Here te kan aanroep in alle omstandighede nie? Ek weet nie wat jou wat nou oomblik is nie. Maar moet nooit toelaat dat enige iets, enige gedagte, enige denke, enige filosofie of rede jou weghou om tot God te bid nie. Here het jou lief en hy sal altyd luister na jou as jy in opregtheid na hom toe kom. Simpson, die Here kan hom gebruik, hy sit sy hande teen na pilare, druk dit om en die hele tempel val in mekaar, soos wat die Here vir hom geseën het. Laat het met jy goed gaan, volgende week gaan ons praat oor nommer 3 van 4 vir hierdie maand, oor die gedagte van wat nou, mag die Here vir jy seën, ek weet nie waarom jy worstel nie, maar mag hy vir jou seën, mag hy vir jou insig en wysheid gee. Tot ziens. Shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. The Lord bless.